Het jy al moedeloos gevoel en nie geweet wat ek kan doen nie? Partykeer druk die lewe 'n mens na daai rigting. Ek is Pieter. Ek was medies afgesit van die werk af en die inkomste is net te min. En ek het nog kinders wat moet klaarmaak met skool en ek het nie geweet wat ek kan doen nie. Ons gaan nou byvoorbeeld Saterdag vir my dogter vir haar eerste onderhoud by die hotelskool en ek moet seker maak dat sy wel daar kan inkom. So een of ander manier moes ek 'n inkomste kry en ek het nagte wakker gelê en nie geweet wat ek kan doen nie. En die Here het vir my op 'n pad gelei waar ek begin het met digitale bemarking. En so gaan ek 'n inkomste genereer wat by gaan dra tot by my pensioen of as jy wil met jou salaris om te sorg dat jy jou toekoms vir jou kinders kan beplan vir hulle. Want ek voel ons kinders het dit nodig. Ons kinders het 'n beter toekoms nodig. So as jy wil meer weet omtrent die produk wat ons doen en hoe ons dit doen, sê vir my info daar in die comments en ek deel dit graag met jou. Of WhatsApp vir my of bel vir my, my nommer is net hier onder en ek vertel vir jou en ek gee vir jou die blueprint. Baie dankie, Pieter is uit.